Hi almal, dis Kobus van Koevoet Ministries. Ek kom praat bietjie vandag met die vrouens. So baie vrouens wat my vertel hulle voel unworthy en hulle voel hulle is nie goed genoeg nie. Nou ek wil vandag vir jou kom sê wat die woord van God sê en ek wil vir jou kom wys die restaurasie wat God gebring het. En ons lees in die woord in Galasiërs 4 vers 4 dat toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun Jesus Christus gestuur. En sy seun is uit 'n vrou gebore onder die wet. En hier kom Jesus en hy gaan sterf aan die kruis volgens Galasiërs 3 vers 13 en hy word 'n vloek sodat hy ons kan verlos van die wet. Hoe amazing is dit? En dan lees ons verder toe Jesus gekruisig is en gesterf het en begrawe is. Die vrouens wat gekom het daar by Jesus se graf. Een van hulle was Maria Magdalena, uit wie Jesus 7 demone uitgedryf het. En let wel, wat het die engel vir haar gesê? Hy het haar gestuur en vir haar gesê: "Gaan sê vir die disippels dat Jesus het opgestaan." Kyk die restaurasie wat hier gebeur. Van Eva af reg deur uit Jesus uit 'n vrou gebore onder die wet om ons vry te maak van die wet deur die vloek te word aan die kruis, en hierso word Maria Magdalena gebruik, 'n vrou, die heel eerste persoon wat die evangelie van Jesus Christus gaan verkondig, was 'n vrou. Vir al die vrouens, moenie jouself minag nie. God is baie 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 lief vir jou. Baie seën.